Sure, I moet die oor gee. Baie welkom by die onderhoud met Mina Spies, netwerk vir die 20ste aktuele gesprekreeks hier by die KAKNK. Dit is vir my baie lekker om die minister van Sport, Kuns en Kultuur, Guyton McKenzie, te hê. Natuurlik ook die leier van die PA, veral omdat dit so 'n besige, stormagtige politieke week vir julle was. So ons waardeer regtig dat jy by ons is. Dit is 'n groot plesier, ek mis dit vir niks nie. Baie graag vandag die kollig op die kunste plaas. Ons is hierso by die grootste en die oudste kunstefees in Suid-Afrika. So ons wil regtig aandag aan die kunste gee. Maar ek moet natuurlik vir jou eers vra. Die vraag wat almal hierso het, is hoe dit op die oomblik in die R&D gaan. Jy het vir my verlede maand gesê, toe ek met jou die begrotingsrede gepraat het, en jy het vir my gesê, dit gaan goed daar, maar is die witbrood nou verby? Want het lyk asof julle in die skuil is op die oomblik na daai begrotingskrisis. Die witbrood is nie verby nie, want dit is in die skuil. Kijk, ek persoonlik dink die verhouding met die DA en die rest van ons wat agtergebly het, gaan last. Ek kan nie sien hoe dit gaan werk vorentoe nie. Die feit van die saak is, ek het vir John, die leier van die PA, het ek groot respect voor hem. Het ek vir hom gesê, John, ek dink jy maak 'n fout. Gaan die minister van Finansies stap in die dag op die stem. En hy sê 2% BTW. Ons sê, not the fuck. Ons kan dit nog nooit doen nie. Dit is die mal. Hoe kan ek vir my mense sê, dat is 2% En as jy net ek wat so sê, die DA sê so, Vryheidsfront sê so, geleerdere in die ANC sê so. Hy sê, maar ons kan nou niks doen, ons moet gaan stem. Ek sê, oor my dooie lichaam, gaan ek nie gaan stem verdien nie. Ons moet hierom uitstel. Almal stem toestaan, ons stel die ding uit. Ons bekleed die week so, dat ons afkom tot op 0,5%. Toen stem ek nou saam. Ons het die manne gebring van 2% tot die 0,5%. Hier kom die DA aan hier, hulle moet nou Bella, en hulle moet nou NHI. Hulle moet niks uit te waai is met die nie. En ek sê vir hom, John, watch out. Die helfte van die ANC soek jy vir julle hier, die ander helfte soek julle hier. Julle is bezig om die deur vir EFF en MK op te maak. Julle speel met 4. Nee, ons gaan beklei vir BTW. Ek sê, sy gaat vir ons in die ding druk. Ons is nou hier. Hulle het gestem. Nou, hoe kan jy nog bly? Alleen maar te gaan het. Dat is ons in onze moeder. Maar ek voel nou, hy het gesê hy wil nie deel wees van die R&D. Wie? Ek leier te wees van nooit nie, die man sê iets in die oggend, dan sê hy weer iets nice koffie gedrink het. Kijk jy, hy het gesê, hy sal inkom as die DA uitgeskop word. Maar die ANC het 'n ander pad geloop. Hulle het na Musi my man, wat 'n baie verstanbare man is. Hulle het na Mashaba toe, wat 'n baie verstanbare man is. Hulle het na Songezo Zibi van Reis en Zambie toe gegaan. En gesê, kom help ons. Nou dit het my baie beïndruk. Van ons baie maklik vir hulle om na EFF te gaan. Kyk, en ons weet die DA het die begroting in die hof betwis. Toe jy nou op X gesê gister, DA-leier John Steenhuisen het maar sy bedankingsbrief ook ingegee. Dink jy die DA moet hulle goed vat en uit die R&D uitgaan, en wil jy hê die DA moet uit die R&D uitgaan? Ek het in die parlement gesê, 5 minute voor die parlement, voor ons gesit het, as ek die een wat getroep het na John toe, na president Ramaphosa toe. Ek haal vir president Ramaphosa uit die kabinetskomitee uit. Ek sê, meneer president, ek moet die nou dringend sien. Ek sê, meneer, ek kan nie aan die DA gaan nie, meneer president. Ons het die DA nodig. Ek gaan na John toe. Ek voel verdien met Vilsen.
Ek voel vir John, ek sê manne, ek weet ons sit die land van 1-4, maar julle kan nie nou opmaak vir die EFF. Toe sê hulle my meer ompraat. Volgende op is hulle in die hof in. Moenie vir jou laat lieg nie. Politikuste onverlieg baie. Ek sê onwaardig vandag. Die verhouding is klaar. Hulle sê hulle wil bly. Waar gaan, kom ons vat iemand, kom ons maak twee voorbeelde. Kwahube, die minister van onderwijs, werk met die Unis. Satu, die meest machtigste Unie. Waar gaat hulle verhaal luister? Na sy gestel het in die begroting, wat vir hulle pas. En ek gaan nou vir so om ek die begroting gestem het. Dan, Dean McPherson. Dean McPherson moet nou gebouw oopmaak. Wat met die geld wat hy nie wil gehad het, moet deurkom. Moet hy nie die geld gebruik. Hoe werk het? Is 'n malligheid. Ek sê, hulle moet maar nog gaan, want is alright. Vryfront, ek hou nie wat van hulle. Hulle het gesê, hulle soek nie die BTW. Hulle het die ander goedes ingebring. Pieter Groenewald en Corny Mulder het gebly op die principle. Die DA bring nog NHI in en Bella en al die goedes wat roeinak is. Nou vraag ek vir jou, kom ek sê hoe kom ek gestem vir dit? Die mense wat vir my gestem het nog nooit mag gehad nie. Dit is die waarheid. Die mense wat vir my gestem het, hulle was nie wit genoeg nie, nou is hulle nie swart genoeg nie. Vir die eerste keer het hulle 'n minister, het hulle parlementslede, wat vir hulle ook kan bietjie mag gee. Nou moet ek die mag weggee vir 0,5%. So befokus ek hier. Minister, jy het ook op sosiale media deurgeloop, want die begroting wat jy ondersteun het, gaan veroorsaak dat ons meer BTW betaal, en dis almal van ons, alles wat ons koop. Mense het ook gekyk na jou, jy sê jy is nou 'n minister vir die mense, maar jy gaan daai begroting wat jy ingestem het, gaan ook veroorsaak dat ons nou meer moet betaal vir elke liewe ding wat ons koop. Wat is jou reaksie? Kom ek vraag jou een vraag. Wil jy 0,5% betaal? Of wil jy expropriation without compensation? Wil jy die landseconomie moet in sy helling gaan? Maar jy kan nie alles doen nie. Ons het gewend van 2% tot die 0,5. Dis 'n groot stap vir die ANC, no matter hoe jy dit kyk. Zuma het iets gespeel nie. Zuma sê, as ek inkom, dan vat ek al die land. Maar Lehman sê dieselfde. Nou moet ek 'n skreefie opmaak vir dit, want ek as Gideon McKenzie sê vandag vir jou. As jy vir my vraag, ek sit al hier in my huis, en as niemand, soek ek ons oor die land terugvat. Ek as Gideon, ja. Maar as dit moontlik, dis nie moontlik nie. Want as jy nie eiendomsreg het nie, dan het jy nie land. So dis nie hoe Gideon voel nie. Dit is wat reg is vir Suid-Afrika. En wat reg is vir Suid-Afrika. Jy kan nie alles hê wat jy wil vraag in 'n koalisie nie. Dit is soos 'n huwelik. Jy kan nie. As jy gewoonlik laat gekom het in die huis, nou is jy getroud. Nou wil jy aangaan, jy is nog 'n vryman. Ons het 2% wat ons het beklei, van die aansiens, die minister van Finansie sê 1%, dus ons meer, ons kom tot by 0,5%. Dis nie wat ons soek nie. Maar jy moet een verstaan. Dis 'n groot sprong, wat hulle afgeklim het, vir die eerste maand, leter die ANC, nie na hulle self, leter na ons. Nou wil jy die ANC moet sê, nee, hulle moet teruggaan aan die mense, ons het allemaal mense. Wat se boodskap gaan hulle vir die mense gee? Hulle kan weer gaan sê, ons het dan nou nie die hele 2% persentasie verloor, ons het dan gekom tot 0,5%. Die probleem, en ek sê dit hier vandag, ek hou my nie van verkorting wilde, maar die probleem van die DA is hulle way of die highway. En dis wat baie naamblanke mense nie wil verstaan. Jy kan sit met Corny Mulder, Vryheidsfront, dan praat jy met hom, dan skit
vir my gewoon nie, hoekom werk hulle nie die Vryheidsfront in die Kaap weer nie? Hoekom bring hulle met die XNS in? As jy nie met Vryheidsfront kan verstaan nie, goeie mense, hoe die hel gaat jy met McKenzie? Ek is net so wild soos hulle. Is die deur nou oop vir 'n party soos die EFF van Julius Malema of die NK-party van oud-president Jacob Zuma en sal julle die PA in die RND bly, sou daai twee partye dalk ook na die partytjie toe kom? Jy weet, ek moet ook sê, wat president Cyril Ramaphosa het my die oor die sê, ek gaan nou weer met jou. Die deputy president het my die oor die sê, kom ons gaan praat met hulle. Hy het vir my gesê, gaan praat met hulle man. So dis die klomp leens wat hulle praat, dat hulle belang aan die dier gaan, dit is speleens. Al wat ek sê, hulle kan maar vir wat sê, die dier sê, hulle gaan 'n besluit maak, of hulle wil bly of gaan. As jy hulle besluit nie, dis nie hulle wat die sê, is hy nie. Malgie, wat jy dink is jou besluit, die besluit, word maandag gemaakt, in die ANC, sy hoogste besluitneming, die sfeer van die ANC, die NEC, gaat maandag een besluit neem. Nou as hulle sê, die DA moet bly, ek kan jou vir vandag sê, die Unis gaat nie dit toelaat. Vir vrede laat die land net vorentoe gaan. Laat die DA, hulle is een baie goeie oppositie. Sy moet kies waar hulle wees. Wil jy oppositie wees, of wil jy die regering wees? Jy kan nie altyd wees. So hulle moet maar teruggaan, aan die DA is een hele goeie oppositie. Hulle moet kan kyk, laat ons nie steel nie. Maar hulle moet teruggaan, oppositie toe. Laat hulle teruggaan. Ek self, soek weer die DA teruggaan. Ek kan nie met mense werk, wat my hoofd toe vat. Hoe gaat ek morgen iets vertrouwelijks praat in die kabinet? Hulle lek die goeders uit. Is al genoeg ander partye wat kan seker maak dat die RND die meerderheid het as die DA aanloop? Hoe het ons systeem weer gekryg? Daar is nie verskil vir my tussen die DA en Musi, of Raisen Zaki, of XNSA. Ek gee nie om wat ding die mense van Herbert Mashaba nie. Herbert Mashaba het ons gered hierdie week. Van Herbert Mashaba het gesê, alright, ek stem so lang vir die ding. Net laat die land moet aangaan. Die ou mense moet hulle pensioen kry, die werk moet aangaan, maar ek is nie tevrede met dit. Ek gaan vir julle 'n plan bring, wat van 0.5 tot by 0 vat. Ons moet ook nie mekaar lieg. Soms word dit dinge sê dat mense moet van ons hou. Die waarheid van die saak is, in die Kaap, is daar nie meer geld vir onderwysers. 29.000 onderwysers wat hulle werk verloor. Hierdie begroting help om daardie onderwysers moet hulle werke behou. Die ou mense kan nie inkom met die grantsie. Daar gaan 'n bietjie verhogings vir die ou mense. So ons moet nie hier praat, lyk ons in die land verraai nie. Dis nie die eerste keer wat daar BTW, hoe het ons by die bedrag uitgekom. Ek sê, dis 'n bitterpil om te sluk. Maar ons het hom gebring van 2% tot by 0.5. Maar die probleem wat ons sit in Suid-Afrika, almal sê wat die mense wil hoor. Daar is nie geld nie. Maar ek sê vandag vir julle, julle wat so sê, ons het hulle uitverkoop. Wacht tot Malema inkom maak. Julle die sal border toe afkloop met jou kinders achterlos. Die land van Suid-Afrika, die land behoort aan ons allemaal. Ons kan nie mense hê wat sê kiel de boer. Die enigste uitweg van Suid-Afrika is wit, swart, Indiër en kleerling. Moet een word. Ons moet die kleur verander. Ons moet die Afrikaner wees. Net so baie nodig, wat sal jou boodskap wees aan van hierdie gehoorlede wat dalk het oorweeg om Amerika se president Donald Trump se aanbod te aanvaar om vlugtelinge te word? Moet hulle bly of moet hulle gly? Daar is die biltong nie. Daar is die braaivlees nie. Daar is nie so lekker sos nie. Voor die Here, daar is nie 'n Springbok span nie. Al wat ek sê, weet jy,
ene wat ek hou van blanke persone, Afrikaners, hulle is bitterliefdes. Iedereen van Afrikaners, of jy hou van hulle of nie, 'n Afrikaner is 'n bitterliefde. Moenie die offer vat, want die is jou land, soos dit my land is. Ons hande vat en die land bou onderhoud. Fok vir Malema. Fok vir Malema wat sê kiel die boer. Laat die boer gaan doodmaak. 'n Boer in Peru. Laat hy gaan. Laat hy gaan. Ons is verby daai. Ons is verby dat jy 'n blanke is. Ek sê hoeveel 'n storie. 5 jaar gelede besluit ons gaan toe Etheltrol uitvoud, 5 jaar gelede. Gaat ons van uitvoud aan die meier van Nelson Mandela by. Wat ons so besluit ons gaan van uitvoud met EFF, ANC. Vra my buurvrou vir my. Kyk dan, ek is die bel my. Sy sê, my seun moet rugby lesse toe gaan. As jy by die huis, kan jy nie voor iemand vat. Ek sê, ek is by die huis, ek vat voor vat. Hy so is 'n blanke lyn, so 8 jaar oud. Hy is so excited dat ek voor vat. Hy spring agter in die kar. Ek vat nou vir hom rugby lesse toe. Nou soos ek ry, gaan ek op die radio, ek wil môre ook. Sê maar, jy op die radio, you want to cut the throat of whiteness. Daai oomblik kyk ek in die spieël, en ek sien Bertie, sy naam is Bertie, hy sê my, o my Heer, ek is baie lief vir hom. Ek kry trane in my oor, dat ek môre omstem met 'n man wat sê, ek skram toe vir my vriend, ek bel vir Etheltrol, ek sê verskoon my, ek gaan nie môre vir die nie, want ek word nie met 'n suster. En ek het gegaan tot by hom. Hy het die woord gehoor, tot ons gestem het. Toe sê hy, ek stem teen Malema. So vir die blankes wat hier sit, van julle weet jy hier te plaas, maar jy wil na Amerika toe gaan, wat gaan maak jy daar? Nommer 1, nommer 2. Ek sê nou vir jy, ons bly die wonderlikste land in die hele wêreld. Ons kan die land bou. Ons moet hande saamvat. Hier is baie goeie mense in Suid-Afrika, wit, swart, Indiër en bruin. Moenie vir ons ken, ek sê nou dan vir my mense met Tia. Ek sê, jy kry baie kleurende rasiste. Jy kry baie wit rasiste. Jy kry baie swart rasiste. Jy kry baie Indiër rasiste. Maar die baie is 'n minderheid by die goeie mense in daardie gemeenskappe. Ons moet nie geken word deur die slegtes tussen ons nie. Ons moet geken word deur die bestes tussen ons. Ek voel die kwessie van BTW is uiters belangrik, maar dit is waar almal nou praat. Daar's ander baie belangrike dinge ook besluit en waar jy gestem het. En ek wil nou weer terugbring na die kunste toe. Wat baie van ons gehoorlede ook wil weet is, het jy dit reg gekry om meer geld vir die kunste te kry, of is daai begroting gesny? Die begroting is nie gesny nie. Niemand se begroting is gesny nie. Maar hy het gegroei. Maar die probleem met kunste, en mense is bang om te sê, ek gaan dit vanaand op die verhoor sê. Die probleem met kunste is nie dat ons nie genoeg geld het, is dat hulle steel. Suid-Afrika het 'n besonderse goeie arsenaal van paintings, dier, wat gesteel is, en niemand soek vir dit. Onze goeders is in verre lande verkoop. Onwettig. Ek praat van Picasso's. Ek praat van bierdeefs. Wat daar vandag nie verantwoordelik gehou word nie. In 2 weke, met my begroting rede, het ek geld in kan gesit vir 'n volkskundige ondersoek. Om elke painting wat Suid-Afrika verloor het, moet hulle opvolg hoe dit verloor was en wat dit is.
en dan gaan groot koppe val. Want dit is nie die man in die straat wat 'n pierneefpypie kan steel nie. Dit is mense wat toegang het. In die Joburg Arts het hulle toegemaak. En dit is pap gesteel. Maar ek sê vandag vir julle, ek gee nie om wie se naam genoem gaan word nie. Maar jy kan nie vir meer geld vra as jy nie weet wat gebeur het met die geld wat jy gekry het van voorheen. So ons gaan 'n ondersoek loods in Suid-Afrika om al ons kunste, ek wil nie die land se naam noem, maar die een ambassadeur het my alweer gebel en die hoor ek sê, ek kom 'n ondersoek loods. Hy sê, nee, ons het 'n ooreenkoms dat ons net geleen het. Ek sê, geleef het. Ek sê, waar het dit om terug te bring, maar bring terug voor 'n ondersoek. So, jy moet terugbring, so, biljoene rande se kunste, kan nie vir ons sê wat dit is nie. Maar ons kom soek vir dit, en ons kom kry vir dit. Sport is groot in Suid-Afrika, maar die kunste is groter. Ons kunstenaars, hulle krepeer van ellende. Dit kan nie wees nie. Ek het nou dan vir die swart kunstenaars gesê, dat is baie lesse te leer by die wit kunstenaars. Want baie van die wit kunstenaars is nie ryk nie, maar hulle survive. En jy het gesien wat gebeur, het is feeste soos hierdie, die Seekoosterfeeste, die verskillende feeste, wat daar in 'n seentjie sit in hulle sakke. So ons moet meer kunste hou, meer feeste hou, even die swart gemeenskappe, dat ons kunstenaars het liefst kan 'n geldjie verdien op 'n maandelikse basis. Het gaan zwaar met ons, maar vraag maar ons die Wolfmeijer. Wie besluit om die geld van die begroting kry? Ons weet jy kan dikwels op X op sosiale media sê hierdie mense kry geld, hierdie groep kry geld. Wie besluit waartoe hierdie begroting vir wie dit bestem is? Ons gaan nou al die besonderhede kry wanneer jy 'n begrotingsrede lewer. Maar kan jy heeltemal besluit wie wat se geld kry, veral vir kuns en kultuur? Natuurlijk ja. Ek is hier op wat as ek is in beheer. Ek het 'n vergadering gehad met die lede van die Seekoosterfees. Toe sê ek hulle kom, ons kan nie net keer met geld gee nie. En swart mense geld gee nie. Toe sit ek met hulle, die mense van die Seekoosterfees. Toe sê ek hulle, hoorie, julle moet apply. Want ek moet net geld gee vir een ras. Ek moet geld gee vir alle ras. En nou sê ek vir jou, hulle het geapply. En soos hulle geapply het ek hier share of doubt dat hulle papiere in orde is, hulle belastingspapiere, en die hele verhuurder hoe die land gebouw gaan word. Ek was doordag in die moeilijkheid in. Groot moeilijkheid. Omdat ek in my departement gekom en gevraagd hoeveel blankes is hier? Hoeveel keren is hier? Hoeveel Indiërs is hier? Jy sien ek dacht so'n bietjie, toe sit ek een advertentie uit. Dis die eerste keer wat so'n advertentie gaan in Suid-Afrika en sê, die swart mense wil nie apply vir die post. Dit is net blankes en Indiërs en witters wat moet apply. Ek moet nou verskyn voor die parlement se Indiese komitee. Ek wat vir hulle, is lus vir hulle. Van sê jy blankes mag nie werk in die land nie. Sê jy keerlinge mag nie werk in die land nie. Die ding is net, ja, hulle is te gewoond van politicians. Wat die ding praat soos ek is nie. Die boord, ek sê veel feite wat mense kan gaan opvolg. Ek was getrek voor diezelfde DA, voorzitter van die portefeuillekomitee, het vir my parlement toegevat. Toe word ek gestel soos 'n varkdag, omdat ek nie bereid was om te teken vir die taalraad. Hoe kom ek hier mogen tekenen? En die lichtstop. Want daar was die een persoon, 'n blanke persoon met die taalraad. Toe sê hulle, die blanke is nie geapply nie. Toe gaan ek na alle applications toe. Toe krijg ek baie blankes het geapply. Toe weier ek om te teken. Diezelfde DA het vir my aangaan klag by die parlement omdat ek nie wil teken. Want daar is nie blanke nie.
wat gaan van Afrikaans word? As al die mense is wat Afrikaans praat, op die taal. So mense maar nie, as hulle die media sien, dan praat hulle lekker goed te sien. Kom sit vir hulle hier, dat hulle sê ek lieg. Ek het geweier om te teken, want ek is hier as te sê. Die land sal nooit rechtkom, as ons die allemaal handen vat, en ons werk vat, en ons vergeet hier. Ek wil baie graag nou vir die gehoor ook 'n kans gee om vrae te vra. So steek gerus jou hand op die lig op. Hou dit asseblief vir ons lekker kort, sê net jou naam, jou van waar jy vandaan kom en dan 'n lekker kort vraag vir minister McKenzie. Hier is 'n paar vrae. Dankie. Minister Christel van Rede, voorsitter van die KAK-fees. Dis 'n job wat ons vrywilligers doen vir die liefde van die saak en vir die kunste. En ons wil u hartlik verwelkom by ons fees. Maar hierdie fees het ongelooflike potensiaal. Dis 'n model vir die res van die land. Soos u reg sê, dis 'n fees wat as 'n model kan benut word oral. Net die ekonomiese inspuiting van die fees beloop sowat 60 miljoen rand vir Oudtshoorn. Vir die groter omgewing 150 miljoen rand. Dink daaraan as 'n mens hierdie model kan dupliseer dwars oor die land, hoe die kulturele ekonomie 'n bydrae kan lewer tot ekonomiese groei en presies dit wat hy sê, sosiale kohesie om ons mense bymekaar te bring en bymekaar te bring. Baie dankie vir die rol wat u vervul en as u vanaand rustig gaan slaap nadat u die vertonings gesien het, dink aan ons as die begroting saamstel. Baie dankie. Dankie wel. Dit is 'n groot aanhanger van die fees. Dit is ook 'n groot Afrikaanse aanhanger. Want ek glo Afrikaans moet beskerm word. En die enigste rede die Afrikaans beskerm is om Afrikaans te praat. En ek is baie trots om te sê, ek is baie lief van Afrikaans en Afrikaans is my liefste taal. En ek is nie skam om te sê, Afrikaans is my liefste taal. En ek kan sê die beloof, ons gaan ook 'n vergadering onder die is 'n man wat 4 goeie dinge doen in hierdie land. En die sê dat reg het. Die moet my sê hoe ons dat is geld. Nie dat ek jou sê dat is geld. Dit is geld vir die regte dinge nie, dit geld vir verkeerde dinge. Ek wil hier julle moet kom en ek gaan weer hier na toe kom volgende jaar. En as ek hier na toe kom, dan kan ek nie nou lieg en sê nee, ek gaan nie help, ek wil help en ek moet help en ek kan help. Baie dankie. Ek wil net sê, vanaf jy nou die minister is, het ek nou 2 feeste toe genooi en jy het toch elke keer ja gesê. So ek het jou op kamera weer beloof dat ons jou volgende jaar weer sien. So dis goed dat jy altyd daai beloftes op kamera maak. Ons is... Ek was ook dat korrigeren. Wie had je al invite om te vir 'n interview voor die election. Maar toen mag ek nie, in die tyd kan ek nie my huis verlaat het nie. Die 2 dae. En ons het video calls met die ander leiers vooral. Sy gee nie op nie. Sy sê ek kom na jou huis toe. Ek sê ja, maar kom. Die volgende moment kom my sekretêr, hulle sê hier is 'n wit vrou hier so met blonde hare. Sy soek jou. Ek sê alright, nee, laat maar kom. Ek sê tot by my huis te kom. So ek weet jy gee nie op nie. So as jy my roep, dan kom ek nie, want ek wil kom nie. Ek roep maar nie baie lag dat jy gaan nie los. Ek sal nog 'n vraag hierso aan jy gaan so 'n mikrofoon na jou toe bring. Vra sê gerus wie is nou die vraag vir ons lekker kort asseblief. Hallo. Hi, dankie Mia. My naam is Cornelia Vasen. Ek is van NATI, ons is 'n organisasie wat die kunste spesifiek feeste befonds. Ek verteenwoordig ook die Theatre and Dance Alliance en dan is ek ook 'n lid van die interim direksie wat die sektor aangewys is om saam met die departement te werk om die nuwe beleidsdokumente vir die sektor op te stel. Ek wil eers dankie sê minister, dit is die 3de keer dat ek direk met u kan praat. Dit is ongelooflik om 'n minister te hê wat so oop vir die publiek en vir kunstenaars is. Ons het vir jare gesukkel om kontak te maak met ons minister en hom nooit gesien nie. So eers baie dankie daarvoor. My vraag aan die minister is, op voedselvlak is daar baie ongelukkigheid onder kunstenaars op die oomblik oor die Mzansi Gold en Economy Fund. En ek wil graag by u hoor, minister, soos u weet,
is die aansoekdatum uitgestel, toe word die uitslae uitgestel, so kunstenaars weet nog nie of hulle befondsing het om hulle werk te doen hierdie jaar nie. En nou in die nuwe riglyne wat opgestel is met volgende aansoeke, word van kunstenaars verwag om die aansoeke fisies te gaan indien by sentrums. Vir baie kunstenaars is dit prakties onmoontlik om dit te doen. Ek is seker jy is baie bewus van al die punte wat kunstenaars gelys het, die persverklaringe wat uitgestuur is van verskillende organisasies. So ek wil graag by julle hoor, waar staan hierdie proses en hoe gaan julle dit regstel om kunstenaars te help? Baie dankie. Baie dankie. Ek sien jou so baie deurdag. Die mense gaan maar ons kinders van ons. Ja, wat ek wil sê is, met die Mzansi Golden Economy vir die mense wat bestaan nie. Dis wat ons geld gee vir kunstenaars en vir mense wat planne het, wat wil travel oversee. Nou, daar was 720 mense wat my departement gesê het kwalificering. Toe sê ek, nooit, hoekom kwalificeer hulle nie? Hulle het nie die dokument gestuur nie. Toe sê ek vir hulle, dat die mense dit by hande bring. Maar toe, verlede week toe realiseer ek, as mense wat nie soos die sê, dit met die hand kan bring nie, nou gaat hulle morgen, maandag, gaat hulle dit oopmaak ook vir een week vir die mense wat ek e-mail stuur. Het vat nie langer as een week om e-mail te stuur. Maar gaat dit oopmaak, maar ons vir die mense in die platteland, wat die computer het, die type mense wat in die rural areas bly, wil ons ook voorsiening maak. Die mense wat dit het, die wat net die dokument kan vat en gaan afdrop. Maar ons het ook besef, dit is nie werkbaar om net dit te hê. Dit is omval ons in onze fout. En ons gaat nou maandag dit oopmaak, elektronisch ook. So ek hoop dit so die probleem het. Weet jy wat ons, voordat ons na die volgende vraag toe gaan, kyk en ons weet, jy is passievol oor die portefeuilles waarin jy aan stuur staan, maar wat sommige mense wonder is, maak jy doodseker dat jy bekwame mense in jou departement aanstel, wat op verskillende rade doen, wat eintlik op voedselvlak gaan werk. Hoe maak mens seker dat dit regtig afsyfer na die mense wat baie van hulle werk self moet doen? Ek is nie afhanklik van die politiek. Ek het my geld gemaakt. Dit is een afgestelde man. Ek het my geld gemaakt in besigheid. Nou in besigheid maak jy nie die begeld wat ek gemaakt het. As jy slapgattig is en jy weet wat jy doen. Wat ek inkom aan, ek maak een voorbeeld. Roep ek, sê ek vir Stacey wat ek voorzit. Ek sê Stacey, roep my al die mense wat die begroting werk. Nou kom hulle in, dis wanneer was het, 3 weke gelede? Yes, minister. 3 weke gelede. Nou bring Stacey allemaal en ek sê, sit julle so? Ek sê, Stacey gaat koop van my KFC. Ons gaan die hele dag sit. En ek sê vir hulle, ons begin, hoe dit hulle nie haal. Ek sê, julle hoef my sê, wie is die persoon wat julle betaal? En vir wat betaal julle die persoon? Wat was die een wat die eerste wat julle geweet het? Snow, iets in die sneeuw, minister. Iets van sneeuw, hulle betaal vir sneeuw. Ek sê sneeuw. Ek het nog nooit sneeuw hier gesien nie. Toe zagen die wat een handbal. Ek kan vir sê 10% van die dinge wat hulle voor betaal het, ek weet vir wat het is. Die persone wat hulle betaal het hulle nie geweet wie die persoon is. Hulle gee mense geld. Lyk as Christmas. Ek het al klaar toe 3 mense gespot, senior mense, tot hulle sak afgehandel was. En ek wil nie sê hoekom ek hulle geskort het. Die president van China gee vir Suid-Afrika tafeltennis. Seks, die tafel, die bolle, die bal, die rackets. Ek gee vir ons weer duisende van dit. Maar dit kost so 3 miljoen rand die waarde van dit. Hy stuur het na Suid-Afrika toe 2 dae na hy belofte gemaakt het. Dit kom in Suid-Afrika. In storage ran hulle kostes op. Van die selfde pryses van die goedes
wat ons gekry het. Niemand het gedink om het te gaan haal nie. Ek het vir hulle geskort. Dit wys jou. Geskort met of sonder betaling. Dis Ja, ek kan dit net geskort. Ek het nie konstitusie geskryf. Die vraag aan die meter van die klerk van mense wat deel was van die grondwet. Die grondwet maak my baie daar met die maar ek het nie die grondwet geskryf nie. Ek word weggetrek as ek die grondwet, hulle is geskort met betaling. Maar die feit bestaan, ons ondersoek vir hulle. Ek het die beste mense, daai dame ken ek van geen kant af. Maar hulle help ons nou met die beleid. So ek bring die chomies om die beleid. Ek nie was sy nie, dat ek bring as sy kom help om die beleid die son. Ek het mense gebring wat weet wat hulle doen. Ek gaan nou vir die sê, kom ek maak die voorbeeld soos boxing. Boxing. As jy 'n boksgeveg op die TV sien, en jy sien die man kry 'n belt, na die fight, dan vat jy die belt terug, want dat is die geld, om belt te koop nie. Hulle betaal die mense wat beklei 4.000, binnen 9 maanden het allerlei verander. Elke mens wat hulle belt geweld het in die land, kry ons het op belt gekry van mens. Niemand klim weer in 'n kruit en kry maar 20.000 rand. So wat ek toe probeer sê, môre oggend in Johannesburg ontmoet ek al 100 federasies. Van hulle is al daar vir 30 jaar en hulle doen niks. Ons atlete, hulle ry besigheidsklas, maar as die plek in ekonomiese klas vir atlete nie. Van hulle is al daar vir 24 jaar. Ek is môre besig met hulle. Nou ek sê, ek sit nie meer daar en wag vir beter daar nie. Ek kry nie beter daar. Ek weet wat ek doen. Ek bring 'n helfte verandering. Binnekort gaan ons die beste kunstenaars, gaan ons die beste atlete hê. Die Springbok. Vra maar die Springbok span. Hulle het gesê, hulle koop 'n bietjie geld. Dis hoe hulle ry. Ekkeling, omdat jy daar wat die Springbokke wil verkoop het, die persentasie equity deal. Die president van die Springbokspan, Mark Alexander, baie slim man. Baie slim, baie eerlik. Ek het nie gesit en gesê, hoe draai ons die skip saam? Het alles gedoen wat reg is vandag. En die Springbokke genoeg geld en hulle hoef nie weer equity te verkoop nie. Dit gebeur onder die ministerskap van die Iwer. En dit ons dat die kunstenaars ook so goed vergoed sal word soos die boksers. Hier is nog 'n vraag vir ons hier. Baie dankie. Die rest van Romanus. Minister Kenzie, Mia, baie dankie. Ek het nie 'n vraag oor die kunste nie. Weer terug na die RNE. Daar's nou baie gesprek oor wat gaan gebeur. Die DA wat sê hulle gaan dalk bly of gly. Die ANC wat sê hulle, soos die self gesê het, gaan besluit dat hulle moet gaan. Nou is die vraag, wat gaan beter wees? Dat die DA self besluit om uit te gaan, en as die hele ding platval en alles wat gebeur, dan kry hulle die skuld daarvoor. Bly hulle, maar die ANC sê julle moet gaan. Julle kan nie bly nie, en dinge val plat, dan gaan die ANC die skuld kry. Mening asseblief. Kyk, ek kan tel, om begin dan. Nou, die het nie reg getel nie. Hoe kom ek so sê? IFP het 19, ANC 159, PA het 9, ANC, IFP het 19, PAC het 1, Goed het 1, Alzamaat 1, UDM het 3, Action SA het 6, Musi Maimani, Bosa het 3, het 2. Dit vat vir ons na 208 sorry. Jy het 201 nodig om 'n regering te wees. Dit gaan met die dinges.
glo die DA glo my vrye as ek jou sê die ministers het 'n goeie job gedoen. En Jans 'n goeie job. Dean McPherson het 'n goeie job gedoen. Johan Schreiber, John Steenhuisen het 'n briljante job gedoen. Maar jy sien, jy kan nie 'n party run as 'n leier, maar jy nie finale besluit het nie. En die PA, ek luister my mense, maar ek het die finale besluit. As ek met die president praat, dan is die president sê gee my 5 minute nie. Die president het nie vir my 5 minute te vra nie. Maar die probleem met die DA, en ek is baie lief vir Helen, maar Helen is nou tyd dat hy vir John die lengsels gee. En nie hou die lengsels gee. Want dit is embarrassing vir 'n leier om te sit met 'n ander leier en ons besluit ons gaan links, dan sê jy, wag, nou moet jy gaan bel. Nou, dit is nie demokrasie nie. Dit is nie demokrasie nie. 'n leier is die leier wat beteken dat jy moet besluit neem vir die volk. Nou die DA het jy twee groeperings. So, eers op die vraag te aangekom. Ons gaan nie val nie. Ons staan sterk sonder die LK en die EFF. Is ons reg. Ons is 208. Maar as die DA nou terugkom, dit gaan julle dan versier. Want ek kan hoeveel soos gaat meer met mekaar beklei. As ons die land beklei. Hulle het 'n rol om te speel nou in die oppositie. Dat hulle oppositie toe gaan, hulle dan so gesmag na die oppositie toe. Dat kan hulle vir ons verantwoordelik hou. Maar, as hulle wil terugkom, is die hulle besluit, is die my besluit nie. Is die president se besluit alleen. Die konstitusie van die land sê, ons almal dien volgens wat die president wil hê en waar hy ons soek. Ons het al te veel op en af gegaan. Dat ons dit nou stop. Dat ons weer vorentoe gaan. Die DA gaan terugkom nadat jy afgekoel is soos 'n rugby, jy kan afkoel, dan kom jy weer terug. Dis 'n moeder wat te hoog. Dankie. Hier is nog 'n vraag. I hope you don't mind if I speak English. Please. Welcome. I am the Deputy Mayor of Greater Oudtshoorn. I am also the Chief Whip of the African National Congress. We just want to welcome you in Oudtshoorn, and I hope you enjoy your time in Oudtshoorn. But mine is simple, as you had said, that people think that the decision to stop all of this lies with the DA, but it still stands that it was the National Executive of the ANC that decided on forming the GNU. Even ourselves here in Oudtshoorn, because of that decision, we have benefited because we are the first municipality that has started a GLU, Government of Local Unity. Mine is similar. I think what had happened on the last couple of days on V80 is that we do not understand how much the parties have solved the problem of South Africa. In a sense that we had to, as a country, we were going to go and borrow money which is going to affect the next generation. And I think what had happened when we agreed on a decision that most of us did not want to take, it had a greater impact in the future than today. But what I want to say is, in terms of the arts, Minister, we are seeing a lot of artists who die poor and who need support from your department. And they die in abject poverty and with great gift and great talent in the country. We would really challenge your department, and I hope after this, if the NEC decides to move away from the DA, I hope if there's a reshuffle, they're not going to reshuffle. Speak to your boss. Thank you. I hope you will not be reshuffled because we need programs that will solve the problem of our country.
But I hope your department will ensure that we are not going to see the problems that we are seeing in these departments. And I also want to challenge you to come back, not only for the Cancer Fairs next year, we want to see you again and to engage with you as a municipality. Because there are things that we want to see in terms of the arts and sports, and also in terms of language, in Oudtshoorn. So I challenge you as the Deputy Mayor that you come back to Oudtshoorn, not for those who say, Muni Paisani, you come for us. Thank you. You know what you are saying is true. But let me tell you what is the problem why actors die poor. Actors die poor for 3 reasons. They get exploited, number 1. Secondly, they don't understand the business of music, of arts, of culture. Some of them, not all of them. There are some that are successful. But thirdly, they die poor because the system is rigged against them. Now the Copyright Amendment Bill, I have asked, I'm one of the people that said let's make 1 or 2 changes to it. The clause I would like to change, because my family ran a publishing house. Now in that clause, in the Copyright Amendment Bill is a clause that says fair use. That's an exploitative clause. Because I can't go to McDonald's now and say, I want a burger, I just have 30 rands. It's fair because I'm hungry. You must give me that burger. You must pay value, market value for the product. What I've done in the meantime, I called Boere music, Gumba, Koor music, Maskandi, hip-hop, dance, art. I made 16 sectors, 16 sectors. And I want them to have boards. For the first time in South Africa, every music, every genre is represented. I'm going to give them 2 million each for lawyers' fees, for them to pay the taxes, for them to represent the sector. So they will speak, not for all the musicians, they will speak for the genre. And that is the only way, because if this year's is belangrik and that werk, it's working because there's a board that makes sure right things are happening. Our artists, the president will sign it. After me and Minister Tau said to him now, we will say to him, we are happy with it now, sign it. The artist's life is not going to change in 2026. We're going to change it this year. And that's a promise I'm making you today. Thank you very much. Come back. Come back. Want ons gaan 3 vrae, as julle die vrae baie lekker word, nou sê net waar jy vandaan kom en dan wat jou vraag vir Minister McKenzie is. Thank you, Minister, also for the opportunity. My name is Nwabisa Laki, and I am a theatre maker. I'm from a small town called Yuki in the Eastern Cape. Which one? Yuki. Have you heard of Yuki? Yeah, I heard of Yuki, yes, once. I don't know say how, but I heard, don't worry. Many people don't know it. Afrikaans is my third language, so I may have misunderstood somewhere, but I think what I've appreciated in your leadership is how you hold people accountable. You know, I think since you came in, you know, when it came into DSAC, it was constantly, where did the money go? You know, but in hearing you right now, you know, I think you were talking about representation and demographic within your office, and just seeing how there are many black people and the choice you are deciding to take when you employ. And I may have misunderstood because it's in Afrikaans, but it made me think, Minister, whether when you make that analysis in your office and see that there are many black people, are you also checking for gender? Are you also checking for age? You know, how old are the people in your department? And also the choices that you are making now to decide that, in fact, I'm not going to, you know, let's not employ this race, let's look at this race.
are you thinking about how it will impact future generations? And I speak here as someone whose grandfather is Indian, whose father identifies as Khalid, and who identifies as Christian. The South Africa we are looking at, particularly when it comes to my generation, yes, we tick those boxes when we apply, but the reality is none of those races mean anything anymore. Thank you for your question. Okay. Thank you. Let me start by saying, let me tell you first. You know, representation matters. I was sitting on the plane, and there was a colored girl sitting next to me, and a white girl, they friends, they jumped together on the plane. And they were talking about they going to Qatar. These two friends, colored and black, and white. Girls, they were around 18, 19. And I said to them, what are you going to do in Qatar? They said, we can't even find holiday work in South Africa. The truth of the matter is, and people don't want to say this, in this country, when you travel like I traveled before I became a minister, you get a lot of white talent outside the country because they are feeling that there's no opportunities for them. White parents here are encouraging the children to leave the country so that they can get opportunities. There comes a time and a place, there's an expiry date. We can't make white people pay forever. Apartheid was a crime against humanity. But you can't blame and let people pay until the end of their lives. We have reached the expiry date of blaming people for apartheid. But we can't say we're together if the opportunities are not together. We can't say we want to build one nation, but the other nation is standing like this and they don't get jobs. We can't say that. We must not isolate people. I believe, just like you believe, the only way to fix South Africa's problems is to leave this thing, to let people fill in forms. They hired 10,000 policemen. They only took 200 colors. That can't be right. You go to a colored police station. I want to show you racism that usually is always white people get blamed for racism. But let me show you the colored community. You go to any colored community in South Africa, anyone, go to the police station and you'll get black policemen there that don't know how to speak Afrikaans. So when you want to put a case and you don't know English, you're going to lose your case in court. Because he doesn't know Afrikaans, you don't know English. It gets worse. In the clinics, the nurses don't know Afrikaans. The people don't know English. They're even giving old people prevention tablets, voorbehoedmiddels. So I love what you said. But the only way to fix things is to confront them. Was we mustn't say, no. But this thing is tired of bringing apartheid still. It's time for us to fix and to move on. Thank you very much. Ons het nog 2 vrae voorberei. Soos die laaste vraag, die lekker kort asseblief vir ons. Sorry, I want to do something in Ugi. Because those are the forgotten places. Please give my son a force. The lang flare. Just exchange, talk to her, please. Thank you. Good afternoon, Minister. My name is Nobe Sutu. Hi. I am the Stakeholder and Partnerships Manager of the National Arts Festival in Makhanda. Minister, mine is not long. Mine is to say, I think the conversation is shifting from arts for art's sake. We are facing a problem as festivals that media and private sector, over and beyond the arts that we put together, we are being asked about the status quo of our country. So, in terms of us being asked about the shows that we are putting on,
we are being asked, our audience is going to be safe. Instead of us being asked about the diversity in our program, we are being asked, are the potholes filled? So the conversation, that is why, the Minister, when you look at the National Arts Festival, which is one of the oldest festivals that we have in South Africa, it is currently 51 years old, and it has been reliant on government for a very long time. And I am not shy to say that. And in terms of new beneficiaries, I worry, Minister, that some of the old big festivals, such as the National Arts Festival, suffer in the new modus operandi. Because National Arts Festival is not attractive to private sector because of the town itself. The National Arts Festival, the organization, has moved away, not completely. We are now being funded by IDC to actually fill potholes, to clean the streets. And our core mandate is that of the arts. So, as I learned, Minister, I think the support that at times that festivals need from government is over and beyond the fact that we want to put festivals together. But it's because the center is not holding. Thank you. I must tell you that is something I never thought of. I never thought of the fact that some people don't want to go because they feel unsafe. I want to thank you. I've learned something very, very important today. Thank you for that. But I also want to tell you that there's this lie or laziness. The people are so easily telling people there's no money. And I can tell you there's money in the department that I'm leading. But we need people like yourself to come and say, this is my project. This is what I would like you to do. Because you see, there was the usual suspects. They used to, for 30 years, get money for nothing from the department. And you'll see they are fighting now. One of them is SIFSA. SIFSA, the organization called SIFSA. They busy planning together with all their friends to march and they were sitting at the office. I'm fine with that. We'll certainly check when we get there. But what I'm saying to you is that we need to be challenged by you and say, Minister, why are you not funding this? Because this thing is working. And not only me, but I must come with the Minister of Police. I must come with the Minister of Roads. Because if we say this for the people, when the people calls us, we should come. But I want to make a promise here that the arts in South Africa is going to see a big change of that thing of non-responsiveness. They know I lose my cool if they don't answer letters of people. I lose my cool because we must hear our people. If I didn't listen to you now, I would never have known about the problem that needs my attention. We're looking for small places that are forgotten. The young lady says, do you know Ugi? And when you're from Joburg, you never ask, do you know Joburg? Those are the places that never appear in budgets. Ugi. And sometimes that's where the best talents are hidden. So I want to say, things are going to change. Thank you very much for it. Thank you. Laaste vraag van die publiek af. Tweede laaste vraag van die publiek. Lekker kort aan ons. Ons eindig dan met Goeienaand minister, ek is Posha de Jager. Ek is nou nie oorgeplaas in enige plek nie. Ek is 'n onderwyser, een van hulle wat afgedank is deur die Weskaap. My vraag is oor voedsel. Die skole waar ek by was, is gewoonlik skole in lokasies. Ek lees in die Weskaap gewerk, so ek weet presies waar jullie en jou jullie. Ek is nog aan werk dus. Wat ek wil vra as minister, biblioteke in skole, sportvelde by skole. Dit is 'n vreeslike probleem om kinders te kry om sport te speel en om te lees. Want ons skole het nie biblioteke nie. Ons skole het nie sportvelde nie. So in die middag moet ons, ek weet op die oomblik deel, ek was verlede jaar onderwyser by Oral College skool hier in Bridgeton. En in die middag as die kinders rugby oefen, dan deel hulle die plate. En
hulle moet vroeg 7:40 gaan, want na 6 kom die klips. So alle skole omtrent deel die plate. So dit is 'n ernstige tekortkoming wat ek kan identifiseer. Hoekom ons nie ek het skool gehou in Hallo in die Ooskaap waar Wazi Mvovo vandaan kom het oor Springbok gewoon. Hy was by 'n lokasieskool. So baie keer lees geen so groot rugbyman in my man. Dan sê ek vir hulle, kan ons nie ook daai kinders van die lokasieskole in die bokspan kry. Ek wil nie kolle sien nie. Ek wil nie minister verstaan weer sê. So kan ons met die minister van onderwys praat oor biblioteke, lees in ons skole. Praat oor die grootste wat vir my in die dag wakker hou. En môre is 'n groot stap na dit. Die grootste wat my in die dag wakker hou is wat ek net gesê het. Suid-Afrika het soveel talent, maar talent sonder opportunity means nothing. Ek maak ook een voorbeeld. As 'n jong mannetjie iemand sê toe vir die skoolhoof, die mannetjie is baie vinnig, kom kyk hierdie mannetjie. En Kiro skool hoof sê toe, kom. En ek gee vir hom laat die hulle gaan skoolhoof. By Kiro. Hy mannetjie gaat toe Olympische Spele toe nou in Paris. En ek kry 'n silwer medalje. 4 maande gelede kry ek 'n oproep. Minister, die Suid-Afrikaanse onder 20 span sit op die lughawe. Hulle vlug is nie betaal nie. Die vlug vlieg uit binne 2 ure. Ek stop my kar en ek klip op my foon en ek begin almal te bel wat ek ken. Supersport gee toe R1 miljoen en ek kort 3 miljoen. Binne die 2 ure samel ons toe die R3 miljoen in. En ons betaal toe die airline. En die kinders vlieg. Die mannetjie kry toe 'n goue medalje in 100 meter, 'n goue medalje in 200 meter, en hy word vinnigste onder 20 atlete in die wêreld. 2 weke gelede is hy die vinnigste mannetjie in die hele wêreld in 100 meter. Sy naam is Bayatra Walaza. Nou wat ek probeer sê, dat is baie Walazas die buite is. En môre se vergadering met die federasies. Ek het die dinge geroep vir hierdie week. Al die MMC's wat die budget kry om die sportveld reg te maak. Toe sê ek vir hulle voor die media, toe sê ek julle gebruik hierdie geld vir verkeerde redes. Ek kom julle almal aanklag. As ek nou geld gee en jy gebruik die geld om die velde reg te maak, om die stadions te bou, om die swembade reg te maak, gaan ek jou persoonlik aanklag. En ek het die bestuurders, munisipale bestuurders geroep. Ek het die uitsoediens geroep. Dit is die eerste manier hoe ons sport gaan regkry. Dit is 'n groot probleem, maar ek kan vir julle sê, ons het die keuse nie. En môre gaan die federasies vir ons wys. Kelvin Poel, vir 10 jaar was dit toe. Verlede maand gaan ek so toe. Binne 'n maand is die poel oop. Die kinders swem nou. Ek is nou besig in Matikama Klaver. Ek het die stad 30 miljoen rand uitgehaal vir 'n gebou wat nie oopgemaak het nie. Ek het gemaak dat ons dit moet maak vir die dikwelvatter. Ons is nou kwam moet sê. En Suzanne het net gesê, wat ek dinge kom doen hier in Oudtshoorn. So ek kom Oudtshoorn toe. Ek gaan nie baie dankie. Laaste vraag wat ons het sal. Jy gaan dit. Maar jy moet dit sien. Wil die mikrofoon so aantrek? Julle is wakker. Ek sal vinnig praat, minister baie dankie vir die geleentheid. Dankie dat jy by die feeste is. Ek by die woordfees was ek ook gewees en na die tyd was daar 'n paar feesbestuurders wat ek gesels het en toe het ook 'n onderneming en belofte gemaak, ek wil nie daaraan herinner.
Dis nou amper tyd vir daai belofte om te gebeur. Ek wil twee goed vra. Die een is, het reeds begin met 'n proses van skoonmaak en van 'n skills audit in die omgewing. Dit is ongelooflik belangrik dat die regte mense in die regte posisies aangestel word. En soms is daar verskillende skillsets nodig, maar ergens in daai geval, ergens in die samestelling van rade, van komitees, het ons nodig dat mense wat passievol is oor die kunste en die kunste verstaan, ook seggenskap het en ook op daai raad sit. Dis my een versoek. En my ander versoek is, ons het gepraat vandag oor die ongelooflike kunstenaars en die ongelooflike talent wat ons in Suid-Afrika het. Maar ek wil graag net afsluit met 'n pleidooi vir die feeste. Hier sit ons in 'n gehoor waar ons 'n ongelooflike opbouende gesprek gehad het oor 'n klomp goed. Hierdie soort gesprek kan nie op enige plek gebeur nie, maar sulke gesprekke van werklike nasiebou kan gebeur by 'n plek soos 'n kunstefees. So maak ook geld beskikbaar dat ons kan die nasionale dialoog wat nie aan die gang kom nie, begin dit by die feeste, want by 'n fees leer mense om te luister, hulle perspektiewe verruim, hulle is oop, want hulle is gestimuleer op 'n manier wat hulle nie op 'n ander plek gestimuleer word nie. Daarom is dit ongelooflik om die feeste ook as feeste te befonds, nie net programme nie, maar ook vir wie en wat hulle is en wat hulle kan bydra tot Suid-Afrika. En ek wil vra, hoe feeste dan vir ons het? Ek dink die persoon wat die mic breek. Dis 'n snaakse mic nie. Hierso is op die oomblik, ek dink, die 7 grootste feeste is hier. Dan is daar omtrent nog 30 kleiner feeste. En van die daar's 6 groot Afrikaanse feeste, die National Arts Festival is hier, the Festival Enterprise Catalyst is also going strong at the moment, maar daar's 'n klomp kleiner feeste en 'n klomp genre-spesifieke feeste. En dit is miskien ook tyd om al daai mense met al die kennis wat daar is, bymekaar te kry. Ons byvoorbeeld by die Woordfees kry geen staatsondersteuning nie. En daar's mense wat 100% staatsondersteuning kry. Ons kan leer en hulle kan leer by ons. Wat ek wil sê, ek wil nou nie hoe sal hulle die haas en die hoed hier trek nie. Maar ek het vir my mense gesê in die kantoor, want die feeste het alles gedoen vir geld. Baie van die feeste. So sê ek, jy kan nie die feeste behandel. Dieselfde soos jy die up-and-comings behandel, die meeste gevestigde wat nasiebou maak. Toe sê ek kan nog te veel sê, maar kyk maar my water. Dit is die laagste maal. Is al goeie nuus op pad vir Saar. Vrek goeie nuus. Baie dankie. Vrek goeie nuus. Saar daar om vrek goeie nuus te pad. En jy ouers nou van die boet en Saar in die boek. As jy na Saar toe vernoem. Dis 'n baie positiewe noot om op te eindig. Kyk, ek wil dan net ook natuurlik vir jou vra, toe mense nou gesien het al op sosiale media, ek praat met jou, ek wil nou nie weggaan van die kunste af terug sport toe nie, maar hulle wil graag net weet, wanneer kom Formule 1 nou Suid-Afrika toe en waar gaan dit wees? Kaapstad en waar? Kyk, ek dink nog al in Oudtshoorn. Die is baie vlaktes, hulle kan maar kom. Kyk, is dat nie gehoor wat sy sê, hoeveel werk is in F1 gesit? Ek het gesê, as ek die F1 bring, dan moet ek 'n failure. Lande, baie lande probeer afspraak kry met die meter van F1. En die mense van die motorsport. Ek het allemaal gesien. Ek het myself in die boender daar. Ons gaat nou die 15e, ja, die 8 van die 10e, gaan ons naar die grote vergadering voor F1. Binnen 2 weken gaat hulle die wetter aankondig tussen Johannesburg, Kaapstad en ek hoor Vrystaat. Ek wil nie sê wie dit gaan wees nie. Ek het my favorite, wat ek kan sê nie. So ek gaan maar wacht en sien. Maar ek kan vandag beloof, F1
kom Suid-Afrika toe. Binnekort. Net voordat ek afsluit, minister, en hierdie is ook op 'n ernstige noot. Dit was op groot nuus gewees hierdie week. Jy het baie groot planne wat jy maak. Jy gaan dit nie vanuit die gevangenis kan doen nie. Net voordat ons afsluit, jy het gesê jy is bereid om terug te gaan tronk toe om te bewys dat klein Justin Smith nog lewe. Hier in die land, het hulle hierdie wat die Afrikaanse woord die maar lawfare. As jy iets goed doen, dan word jy hoor die persoon is sommer nou korrup of jy word aangekla. Jy kyk vir Konafi in Durban. Hy word nou sommer ondersoek. Ek het die saak van Jocelyn so persoonlik geraak vir my. Al die 4 mense wat in die hof sit, het ek na die polisie toegeneem. Ek. Hulle het nie geweet, die man wat vandag getuig, laat hy vir Jocelyn gaat verkoop het aan die Sangoma. Het gesê het opgediend, Stefano is gedaan. Ek het vir Stefano na die polisie toegeneem. Toe sê hulle vir my, Stefano is hier suspect. Vandag, hy selfde Stefano, vir die polisie, het gesê, hy het vir Jocelyn geneem. As 'n kind wegraak, die eerste minute en eerste dag is kritiek, is krities. Nou, hulle sê ek het ingemeng. Nou kom ons sê, hulle is recht. Hulle sê, hulle kan nie vir Jocelyn kry, want hy het ingemeng. Kom ons sê, hulle is recht. Nou kom kry dan nie ander kinders wat weg word, want hy het nie ingemeng. As met deze kinders wat nie gekry kan word nie. Nou as ek verhoed het dat Jocelyn gekry was, hoekom ga jy daar uit die gemeente? Laatens, Ayanda, ek sê dat vandag, het vir Jocelyn verkoop. Hulle kan vir my bang maak met tronk. Ayanda, sy naam het uitgekom op my lijst. Ek het hom geken nie. Toe gaan die gemeenskap om sy Ayanda te gaan doodmaak. Toe gryp ek sy Ayanda, toe sê ek vir my mense, gryp hom. Man, ek wil hom die been skiet, as hy weg gaan loop. Maar vat vir politieasie toe. Nou wil ons vir my aankla. Vir kidnapping. Nou, wie kidnap vir jou politieasie toe? Hier raak ek vir my morgen op kidnap. Ek wil die kidnap bestraat, kidnap vir my toch politieasie toe. Toe sê ek vir hulle, as jy nou nie gaan toesluit, het gemaakt met een warning statement sign. Ek het gesign. Ek het eers met prokureurs geroep. Ek sê dat ek sign, ek vat my. Ek kom roep elke mens, ons gaan weer die sak opmaak van Jocelyn, vir binnenkant. Laat hulle my toesluit, ek sal nooit aanverbied verborg nie. Maar as ek daar uitkom, dan stap ek stryd in die presidentie. Hy Hy het natuurlijk voor die tijd vir my gesê, ek kan enigiets vra, so ons waardeer ook dan. Dank jy. Openhartigheid. Hier is ons iemand wat 'n geskenk vir jou wil aanbring. Kom gerus dank jy. Die mense opdoen. So ons waardeer dit opreg, so net aan die checkers, baie dankie daarvoor. En die hemp sê skoorsoeker, is dit 'n titel wat jy graag wil dra? Môre die t-shirt aan van skoorsoeker. Baie dankie. Dankie dat julle almal kom saam luister het. En ek wil net weer sê, minister van Sport, Kuns en Kultuur, Luiter McKenzie, laat ek net maar staan. Baie dankie dat jy met my gesels het. En dan gesels ek en jy weer volgende jaar hier op die KAK verhoog, soos wat jy beloof het. Sorry, ik ga nou nog,